Jy lus is vir 'n stukkie Tenpin bowling, dan is Let's Go Bowling die plek vir jou. Die inklemmaand was dit regtig verfrissend om hier naartoe te kom en te sien hoe mooi skoon en al die fasiliteite wat hier is. So kom ek wys vir julle hoe dit lyk. Soos wat jy instap, is dit sommer mooi groot, oop en skoon. Jy betaal aan die linkerkant by ontvangs en dan gaan jy in om al die fasiliteite te geniet. Aan jou regterkant is daar 'n groot pool area vir die ouens wat bietjie wil snoeker of pool speel. Hier het ons meer 'n lekker sportsbar vibe met TV vir sport kyk en net lekker ontspan. Wat nie te versmaai is nie, is die groot pizza area waar jy lekker wood-fired pizzas kan geniet. En dan natuurlik die lekker groot kinder area waar die kleintjies kan besig hou terwyl ons probeer om ons strikes te kry. Hulle het 'n klein arcade area vir al die tweens. En dan natuurlik die hoofbowling area. Hulle cater baie goed vir groot groepe en partytjies. Wat lekker is hulle het sulke oulike outomatiese guardrails wat jy kan opsit dat die kinders hom nie die hele tyd in die gutters ingooi nie. Hulle is oop gedurende load shedding 7 dae 'n week van vroeg tot laat. Sien jou hier. So as jy lus is vir 'n stukkie Tenpin bowling, dan is Let's Go Bowling die plek vir jou. My naam is Riekert, ek is 'n agent by Williams en as jy enige eiendomsraad soek, kontak my gerus.